Hier by Doksedeyo Figar Park is ons opgewonde om disippels te maak wat 'n impak maak op die stad en die nasies. Ons hoop jy geniet vandag se boodskap. Goeiemôre, dit is so lekker om vandag verder met jou te gesels oor ons reeks waarmee ons besig is vol. En ons praat natuurlik oor 'n lewe, 'n geloof wat vol is. Ons vra hierdie vraag, loop jou geloof leeg? Dit is so belangrik vir elkeen van ons om die tipe geloof te hê wat ons daagliks dra. 'n wit warm geloof wat vol passie is vir die Here en dit wat hy graag wil doen in ons lewens. Nou ek dink ons almal vra soms hierdie vraag wanneer ons na sekere mense kyk wat na ons mening 'n baie sterk geloof het. Is hoe doen hulle dit? Daardie persoon lyk altyd so sterk, lyk altyd so vol geloof. Daardie persoon gaan deur 'n storm, deur 'n moeilike tyd, maar hy bly standvastig staan. Of hierdie persoon ken nie net die Bybel en verstaan die Bybel nie, maar leef dit prakties uit. Dit is altyd so aantreklik om dit te sien en dit bou ons op in ons eie geloof. En dis 'n begeerte wat ons almal het om 'n standvastige geloof te hê wat 'n vol geloof is. Nou ons kyk in hierdie reeks na die bestanddele van 'n vol geloof. Eerstens is dit baie belangrik om te verstaan en ons sal dit oor en oor sê dat om ons verhouding met die Here reg te hê, beteken nie dat ek en jy klomp goed moet doen nie. Dit beteken nie ek en jy moet 'n klomp vereistes nakom en goeie goed doen vir mense en selfs vir God goeie goed doen en dan kan ons nou in hierdie goeie verhouding met hom staan nie. Nee, saligheid en vrede met God kom alleenlik wanneer ons vertroue, ons geloof in Jesus Christus plaas as die een wat namens ons gesterf het en sy lewe gegee het, sodat ons aan God kan behoort. Maar 'n tweede baie belangrike ding gebeur wanneer ek en jy 'n geloofslewe lei en dit is dat ons sogenaamd ons geloofspiere oefen. Solank as wat ons leef nadat ons tot bekering gekom het, is ons besig om hierdie geloof wat ons het prakties sigbaar te maak. Sodat ons op die ou end wanneer ons die Here ontmoet, sal kan hoor dat hy sê welgedaan, goeie en getroue slaaf, kom deel in my vreugde. Ons gesels vandag oor hierdie aspek, oor daardie persoon of daardie mense in jou lewe. Met ander woorde, mense wat die Here oor tyd gebruik het in jou lewe om jou geloofslewe te versterk, om jou te verander, om jou verhouding met Jesus Christus te versterk en jou ook in 'n verhouding met hom te help leef. Mense wat die Here vir jou voorsien het op jou lewenspad. Jy kan miskien nou dink aan mense wat in jou vroeë disippelskap daar was vir jou, mense wat jou gementor het. Dalk is dit iemand wat vir jou gebid het, saam met jou gebid het. Iemand wat toe jy regtig swaar gekry het, jou ondersteun het, prakties ondersteun het, dalk vir jou kos gebring het by die huis en vir jou gebid het. Is dalk mense wat jou kerk toe of community groep of selgroep toe genooi het of na 'n kamp of 'n geleentheid genooi het en wat regtig 'n impak in jou lewe gehad het. Mense wat die lewe saam met jou gedoen het, sodat jou liefde vir Jesus, jou verstaan van hom en sy plan vir jou net gegroei het. Iemand wat jy dalk brood nodig gehad het in 'n tyd in jou lewe en wat vir jou perspektief en hoop en bemoediging gebring het. En daarom is ek oortuig vandag dat die Here jou wil kom herinner daaraan dat hy sekere boustene in jou lewe kom inbou het as gevolg van deur middel van daardie persoon of persone in jou lewe. Maar dit tweedens baie belangrik en ek dink dis iets wat die Here net weer wil kom tuisbring by ons vandag, is dat ek en jy ook daardie persoon vir iemand anders sal kan wees. Jy sien, veral as jy die vrugte gepluk het daarvan dat ander mense in jou lewe belê het, tyd en moeite en gebed en ondersteuning in jou lewe ingedeponeer het, dat jy ook sal sê, maar ek wil dit vir ander mense ook wees. Dit is tipies die eerste groep mense met wie ek vandag praat, wat sou sê, ja, wanneer jy praat van daardie persoon, daardie mense, dan kan ek identifiseer. Ek sien hulle gesigte, ek ken hulle name, ek onthou die geleenthede waarby hulle my versterk het. Maar dan mag dalk 'n tweede groep mens wees met wie ek vandag gesels. Dalk kyk jy vandag hierna en jy sê, weet jy, as jy sê daardie persoon of daardie mense, dan kan ek nie aan enige iemand dink nie. En daar kan verskeie redes daarvoor wees, dit mag dalk wees dat jy iewers in die verlede regtig seer gekry het, waar die kerk of mense van die Here betrokke was. En dis altyd verskriklik tragies, vreeslik hartseer, maar dis ongelukkig deel van die lewe, want niemand van ons is volmaak nie en dit gebeur. Of dalk sê jy vandag, ek kan nie dink aan sulke mense nie, want ek het nou net tot bekering gekom. Ek het nou net 'n verhouding met Jesus begin. Ek het 'n begeerte na sulke mense.
Dalk is jy nie in die stad, jy het nog nie 'n gemeente nie, en daarom ken jy nog nie sulke mense in die stad waar jy is nie. Of dit kan wees dat jy nog altyd die tipe gelowige was wat gesê het, weet jy, my verhouding met die Here, my verhouding met Jesus, my Christenskap, het niks met enigiemand anders te doen nie. Ek leef dit in my binnekamer uit, ek praat nie daaroor nie, ek loop nie met my Bybel onder die arm nie. En dis natuurlik goed dat ek en jy weet dat die fondasie van ons verhouding met die Here begin by my en hom. 'N persoonlike verhouding, 'n intieme verhouding in my binnekamer. Ek kan nie my saligheid deur ander mense leef nie. Ek moet in my verhouding met die Here sterk staan, maar my vertroue vandag is dat indien jy wel tot dusver dink dat jou Christenskap net 'n privaat ding is, dat jy vandag sal ontdek dat die Here vir jou in jou lewe bedoel het dat daar daardie mense sal wees, naamlik die kerk, saam met wie jy 'n pad kan stap. Eerste belangrike ding wat ek vandag vir jou wil noem is juist dit. Jy het daardie persoon of daardie mense nodig. En dit is so wonderlik dat die Here vir ons in sy woord kom leer wie hy is. Want uit wie hy is en hoe hy homself openbaar, leer hy ons eintlik, help hy ons eintlik daarmee om te verstaan dat ek en jy ander mense nodig het. So ons sien sommer van die begin af dat hierdie drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees 'n verhoudingswese is. In Genesis 1 word die skepingsverhaal vertel. God maak die goed wat ek en jy kan sien en 'n klomp goed wat ons nie eers kan sien nie. Maar dan hier by vers 26 rond is dit asof die Here die sluier so bietjie lig op wie hy is, sy aard, die persoon van hierdie drie enige God wat ons aanbid. Ek lees vir jou in Genesis 1 vers 26, daar staan: Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. Jy sien, hierdie stukkie sê vir ons wie God is. Maar dit kom sê ook vir ons iets van wie ons is. Dit sê wie hy is, dat hy 'n verhoudingswese is, dat God in hierdie perfekte, volmaakte verhouding staan, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons kan sê hy is community driven. God sê, kom ons maak die mens na ons beeld. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees het hierdie pragtige, wonderlike gemeenskapheid onder mekaar. Maar dan die tweede wonderlike ding wat ons sien is dat ek en jy na sy beeld gemaak is. En omdat hierdie God 'n verhoudingswese is, beteken dit dat ek en jy ook verhoudingsgesentreerd, verhoudingsgedrewe behoort te wees in alles wat ons doen. Vir alles ons hom goed wil verteenwoordig en hoe hy ons gemaak het en die roeping wat hy oor die mens se lewe het. Jy sien, daarom het ek en jy daardie persoon in ons lewe nodig. Ons het ander mense in ons lewe nodig. God maak die mens. Hy skep Adam. En selfs in dit sien ons dat God 'n verhoudingswese is, want hy wil 'n verhouding met Adam hê. En ons lees in Genesis hoe dat God in die aand windjie saam met Adam wandel en met hom gesels, met hom praat, hulle het hierdie verhouding. Maar daar's nog meer, want God kom ook en hy maak vir Adam 'n helper, Eva. En ons sien nog 'n verdere dimensie van die verhoudingslewe wat God vir ons bedoel het. In Genesis 2 vers 18 lees ons verder, het die Here God gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. Hierdie skrif gebruik ons dikwels op troues. Ons gebruik dit wanneer ons verloofdes oor die huwelik leer, dat Adam nie gemaak is om alleen te wees nie, dat die Here vir hom 'n vrou gemaak het, 'n gelyke wat saam met hom deur hierdie lewe kan gaan. En miskien net so afdraai paadjie, bietjie tong in die kies, maar baie waar, iemand het gesê, God het Eva nie uit Adam se kopbeen gehaal nie, en daarom mag die vrou nie op die man se kop sit nie. En God het Eva ook nie uit die man se voetbeen gehaal nie, en daarom mag die man nie op sy vrou trap nie. Maar God het Eva uit die man se ribbebeen gehaal, sodat sy hier onder sy arm kan inkom, waar hy haar kan nader trek, kan beskerm, kan troos, kan veilig hou, sodat hulle die pad saam kan stap. En dis regtig my hoop dat dit die tipe huwelik is waarin jy is, dat man en vrou saam as gelykes loop deur hierdie pad wat die Here vir ons bedoel het. Maar dis natuurlik nie net vir die huwelik bedoel nie. Hierdie skrif leer ons ook baie oor ons menswees, dat God nie bedoel het dat ek en jy alleen moet leef, dat ons iewers as kluisenaars in 'n hoekie moet sit en niks met ander mense te doen moet hê nie. Nee, die Here het bedoel dat ek en jy in community sal wees saam met mekaar. En daarom is dit so opvallend en pragtig om te sien in die Nuwe Testament alleen
dat daar meer as 50 keer gepraat word van mekaar, dat die Here ons vir mekaar gegee het. Hier is net 'n paar voorbeelde van hierdie mekaar aspek, wat die Nuwe Testament sê, wees lief vir mekaar, eer mekaar, leef eensgesind onder mekaar, bou mekaar op, spoor mekaar aan, sorg vir mekaar, dien mekaar, vergewe mekaar, verdra mekaar in liefde, troos mekaar, bemoedig mekaar, bid vir mekaar, bely julle sondes eerlik teenoor mekaar. En wanneer ons dit lees en ons sien wat die Here se plan is vir gelowiges, dan besef ons verwydering en isolering van mekaar is glad nie deel van dit wat die Here beplan het vir jou wandel met hom nie. Nou, oor die afgelope jare en 'n half of so, is ons allemaal natuurlik diep geraak deur die COVID-pandemie en moes ons dikwels onsself lichamelik, sosiaal distansieer van mense. En dis nodig om die verspreiding van hierdie virus teë te werk. Maar wat ongelukkig gebeur het in soveel mense is dat baie mense in 'n totale teenreaksie hulle self heeltemal geïsoleer het. En op die oomblik verskriklik eensaam voel en 'n groot stuk roeping misloop van dit wat die Here vir jou beplan het. Baie mense sê miskien ek brand uit want ek het net my eie geselskap of selfs ek voel verwyderd van mense en selfs van die Here. Nou dis heeltemal te verstaan. Dit is 'n baie natuurlike gevolg van 'n tyd waarbinne ons onsself so moet weerhou van mense om gesond te probeer bly. Nou ek wil vanoggend wel in groot liefde vir jou sê dat as jy verwydering van mense en selfs van God ervaar het in die laaste tyd, dit moontlik mag wees omdat jy jouself verwyder het, losgemaak het van kerk, van saam met ander mense wees. Andy Stanley sê die volgende, mense dryf gewoonlik eers van hulle geestelike familie af weg, voordat hulle van die geloof af wegdryf. En weer eens, ek het soveel begrip, as jy dalk vanoggend op 'n plek is, waar jy sê, wel, my gesondheid laat nie toe, dat ek naby mense kom nie. My blootstelling aan siek mense, maak dat ek nie met ander mense wil by mekaar kom nie, ek wil hulle nie blootstel daaraan nie. En natuurlik weer eens, waar ons op die oomblik is, moet ons maar so bietjie afsonder van mekaar. Maar luister gou na hierdie woorde van Gilbert Bilezikian. Hy sê die volgende, community is deeply grounded in the nature of God. Community, gemeenskap van gelowiges. It flows from who God is. Because he is community, he creates community. Dink aan die kerk. It is his gift of himself to humans. Therefore, being in community may not be regarded as an optional decision for Christians. It is a compelling and irrevocable necessity, a binding and divine mandate for all believers at all times. Klomp groot woorde. En hierdie woorde beteken eenvoudig net dat ek en jy gemaak is om daardie persoon, daardie mense in ons lewens te hê en toe te laat. Die Here het ons mekaar gegee sodat ons hart, ons gemoed, ons geloof vol kan wees. So die kerk, jou geestelike familie is so geweldig belangrik vir jou geestelike opbou, vir jou geestelike gesondheid en jou geestelike vooruitgang. Maar wat ek nie sê nie, is natuurlik dat saligheid, my verhouding met die Here, dat hierdie verhouding reg moet wees, nie afhang van Jesus plus die kerk nie. Dis nooit Jesus plus enige iets anders nie. Ons het net Jesus Christus nodig. Dit wat hy vir ons gedoen het aan die kruis, sy afgehandelde werk, waardeur hy ons met God versoen het, sodat ons kinders van God kon wees. Ons het niks meer as dit nodig nie, maar vir jou geloof om te groei, vir jou om geestelik vooruit te gaan, vir jou om te groei in die roeping wat die Here jou het, vir jou het, in jou identiteit, in jou heiligmaking, het jy die kerk van Jesus Christus nodig, het jy daardie mens of daardie persone in jou lewe nodig. Ek wil jou vandag vra, het jy daardie mense in jou lewe? Leef jy in verbondenheid met die liggaam van Christus? Is jy in fellowship met ander mense? Is so geweldig belangrik. Ek en jy moet verstaan, die Here het daardie persoon, daardie mense vir jou bedoel. Tweede baie belangrike ding is, community beteken nabyheid of reëlmaat. Gemeenskap van gelowiges beteken nabyheid, dat ek naby ander gelowiges sal leef en dat ek met reëlmaat, met ander woorde gereeld, by hulle sal uitkom. Ons lees in Handelinge 2 van hierdie pragtige verhaal wat begin toe die kerk gebore is nadat die Heilige Gees uitgestort is.
en die impak wat gelowiges in mekaar se lewens gehad het en ook in hulle omgewing gehad het. Ek lees graag vir jou Handelinge 2 van vers 42 af. Hulle het hulle heelhartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het almal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geniet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Ons sien in hierdie gedeelte dat vir die vroeë kerk, vir die eerste kerk, community, gemeensaamheid, gemeenskap van gelowiges in hulle are gevloei het. Dit was nie 'n program of 'n projek of 'n item iewers op die kalender nie. Dis nie iets wat hulle gedoen het nie. Dit is wie hulle was, want hulle het verstaan dat wie hulle was absoluut deel daarvan was dat hulle bymekaar kom as gemeente. Dit was deel van hulle aard en hulle roeping. Maar hoekom was dit so belangrik? Hoekom is dit belangrik dat ek en jy sal verstaan dat om saam met ander gelowiges die lewe te doen, om daardie mense in ons lewens te hê, iets is waaroor ons nie behoort te onderhandel nie? Wel, ons sien dit hier in die boek Handelinge. En hopelik is dit jou ervaring van kerk, van gemeente. Ons sien in die eerste plek iets wat daar gebeur, is dat mense tot redding kom. Jy sien, 'n kerk, 'n gemeente is nie veronderstel om te wees soos 'n sosiale klub of 'n plek waar ons net lidmaatskap betaal en daar gebeur my elke keer dieselfde goed nie. Nee, daar moet lewensverandering plaasvind wanneer die kerk saamkom. En ons lees hier dat daar daagliks mense bygevoeg is. Die evangelie moet gepreek word waar ons saam is as kerk. Partykeer gebeur het in hierdie formaat waarmee ek nou met jou praat, deur die woord en die Here raak iemand se hart aan en hulle kom tot redding. Partymal word mense genooi om te reageer. Ander kere kom mense eenvoudig tot bekering omdat hulle sien die Here is hier onder ons en hulle hoor in ons gesprekke en in die koffie wat ons drink en die tye wat ons saam het dat hier iets spesiaals is en hulle kom tot redding. Nog 'n wonderlike ding wat gebeur is dat mense wanneer die kerk saamkom gedisipel word en groei in volwassenheid. Ons lees hier, hulle het heelhartig toegelê op die leer van die apostels. Dis wanneer ons gesels oor die dinge van ons geloof, dat ons groei. Ons sien dat mense geaktiveer is. Hoe anders het mense dan tot bekering gekom, as dat die kerk gesê het, hoorie, ek wil jou saamnooi, na wanneer ek saam met my broers en susters kuier, wanneer ons saamkom, want hier gebeur iets wonderliks. Die gemeente was aktief en was betrokke in die samelewing gewees. Is dit ook nodig dat jy weer in jou geloof geaktiveer word? Dat jou geloof miskien begin leegloop het, veral in 'n tyd soos hierdie, wat so ongewoon is. Nou, ek bedoel nie, as jy al weer gebore is, dat jy weer gebore moet word nie. Nee, ons verhouding met Jesus Christus hoef een keer vasgemessel te word, waar hy as fondasie en bousteen en hoeksteen ingebou word. Maar miskien is dit nodig dat jy mense naby jou toelaat. Miskien is dit nodig dat jy weer nader staan aan community. Dis een van die vernaamste bestanddele van 'n langdurige, lewenskragtige, volhoubare geloofslewe, dat ons mense in ons lewens sal toelaat. Jy sien, dis nie genoeg om net een keer 'n week of een keer 'n maand of net so aanlyn, so wonderlik is wat hierdie instrument vir ons is, maar dis te min om net op hierdie vlak met mense te connect, by mense uit te kom. Ons lees in Spreuke 27 vers 17, Yster slyp yster, so slyp die een mens die persoon van die ander. Hierdie slypproses wat plaasvind wanneer ek en jy saam as broers en susters 'n disipelskap pad stap. Hierdie proses kan nie plaasvind deur mekaar net een keer 'n week te sien nie. Deur net een keer 'n maand by die kerk by mekaar te kom, deur net 'n uur en 'n half saam in 'n diens te sit en te luister na die woord nie, so wonderlik as wat dit is, gaan dit nie die slypproses vergemaklik of fasiliteer nie. Jy sien, wanneer twee metale, twee ysters teen mekaar skuur, moet daar gedurende wrywing plaasvind, sodat hulle mekaar kan slyp. En net so het ek en jy nodig om gereeld by mekaar uit te kom as die mense van die Here, as die familie van God. Dit is waar daar slypproses plaasvind. En daarom is die woorde van die Hebreërs skrywer so toepaslik en so belangrik vir ons in 'n tyd soos hierdie. Toe hierdie woorde geskryf is, was die kerk nie noodwendig gewild onder die samelewing nie, is mense vervolg
En hy skryf hierdie woorde juis in 'n tyd toe dit swaar gaan. Hy sê Hebreërs 10 vers 25. Ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan. En dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien nader kom. Ek wil jou regtig aanmoedig om hierdie woorde ter harte te neem. Hier skryf hy, hier maan hy die mense, spoor hy hulle aan om dit nou te doen. Om nou by mekaar te kom, om mekaar nou aan te moedig, om mekaar nou tot goeie dade en liefde aan te spoor. Dis nie vir een dag wanneer COVID-19 verby is nie en hoor my, ek weet dis belangrik. Vir nou kan ons nie by mekaar uitkom nie. In die tyd waar ons nou is, moet ons so 'n bietjie wegbly van mekaar af, maar messel dit in jou lewe, in die gebou van jou lewe as 'n beginsel vas. Dat ek en jy nie gemaak is om geïsoleerd van mekaar te leef nie. Tegnologie is 'n wonderlike middel tot ons beskikking. Ons kan mekaar bel, ons kan FaceTime, ons kan WhatsApp. Ons moet nie in isolasie leef nie. Dis nou so belangrik om mekaar aan te spoor, om by mekaar uit te kom, om mekaar te slyp en te vorm en te ondersteun. Nie eendag eers wanneer dit gerieflik is nie. Nie wanneer COVID-19 verby is nie. Nie wanneer dit by my skedule inpas nie. Maar ek moet nou met die middele tot my beskikking sorg dat ek daardie persoon of mense in my lewe toelaat en ook daardie persoon verander kan wees. Paulus skryf in 1 Korintiërs 14 dat ek en jy, die kerk, dat ons saam die tempel van God is. Elkeen van ons individueel, dat ons hierdie huis is wat hy opbou. Ek en jy moet mekaar ondersteun sodat ons as deel van hierdie huis, hierdie geestelike huis, sterk en staande kan bly. Wie is daardie persoon in jou lewe? Hulle het jou kerk toe genooi. Hulle het jou ondersteun in 'n tyd toe dit moeilik gegaan het. Hulle het vir jou gesê, man, byt vas. Kom saam met my kerk toe. Kom saam met my community groep toe. Kom kuier saam met my by daardie vriende. Moenie alleen wees nie. Moenie toelaat dat jy geïsoleerd raak nie. Hulle was vir jou ware broers en susters. Jy sien die mense wat die Here vir my en vir jou gegee, die kerk, is nie net 'n instrument nie. Dis 'n noodsaaklikheid. Dis iets, dis iemand, dis mense van vlees en bloed, wat ek en jy nodig het. Laat mense toe in jou lewe. Het jy sulke mense in jou lewe? Miskien wil die Here hê, dat jy vandag sal toelaat, dat mense naby aan jou kom, en is jy so 'n persoon vir ander mense? Moet jy nie miskien so 'n bietjie jou oogklappe afval? Moet jy nie miskien so 'n bietjie die gemak en die gerief laat gaan nie, die telefoon optel, daai FaceTime met iemand doen, wat jy kan ondersteun nie? Ek wil afsluit met 'n gedeelte uit Johannes 17, dit staan bekend as Jesus se sogenaamde hoë priesterlike gebed, en hy praat met die Vader, en hy bid, en hy vra die Vader, dat sy disippels eensgesind en een verenig moet bly. Van vers 20 af daar, in Johannes 17, lees ons, ek bid nie net vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat hulle allemaal een mag wees, soos u Vader in my en ek in u, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo, dat u my gestuur het. Vers 22, en ek het hulle die heerlikheid gegee, wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een kan wees. Natuurlik praat dit van die Christendom, wat in Jesus Christus, maak nie saak waar jy bly, wanneer jy geleef het nie, ons is allemaal een in Christus, maar daar is ook 'n baie praktiese uitwerking daarvan, dat ek en jy as disippels van Jesus, een sal wees, eensgesind sal wees, dat daar hierdie community, hierdie gemeenskapheid onder ons sal wees. Dit was vir Jesus belangrik om hierdie gebed te bid voordat hy opgevaar het hemel toe en sy Heilige Gees uitgestort het. En dis toe hierdie wonderlike organisme, die kerk, gebore is. Community, die gemeenskap van die gelowiges. Ek sal graag vir jou wil bid vandag. Miskien sit jy en kyk hierna by jou huis, dalk in jou motor iewers, dalk is jy met vakansie, dalk is jy by die werk en jy kyk hierna en jy sê, weet jy wat, ek besef dat ek daardie persoon, daardie mense in my lewe moet toelaat. My geestelike lewe, my verhouding met ander mense is regtig afgewater in die laaste jaar en 'n half tot 'n online diens af en toe. Maar ek het myself losgemaak van die mense in my community groep, my selgroep, my kerk, my familie en ek besef ek moet vandag weer nader staan. Ek sal so graag vir jou wil bid. Het is wonderlik om te weet, in Jesus Christus is daar nie veroordeling nie. Jy hoef nie vandag skuldig te voel en te sê, o, jete, die mense sal my nooit vergewe nie, ek kan nooit weer terug gaan kerk toe nie, hoe kan ek my gesig nou daar wys, of hoe kan ek nou 'n oproep maak aan iemand in hierdie tyd wat ons uit mekaar moet bly, hoe kan ek nou iemand bel of 'n WhatsApp stuur,
my community groep leier, my pastoor, my leier gaan my verwyd. Moet asseblief nie daardie leuen glo nie. Ons het altyd vrymoedigheid by die Here en by sy mense. En dan tweedens sê jy miskien vandag, ek wil 'n treetjie vorentoe gee en daardie persoon verander wees. Ek wil die moed by mekaar skraap. Ek wil die selfdissipline aan die dag lê om nie net vir myself en my eie lewe te leef nie, maar ek wil myself uitgee aan ander. Ek wil aktief deel van die kerk, van hierdie geestelike huis wees. Ek wil vir jou ook bid. Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Dankie dat ons 'n vol geloofslewe kan lei. Dankie Here dat ons vandag kan leer dat U vir ons daardie persoon, daardie mense bedoel het. Here, dankie dat die kerk primêr dit is. Dat ons altyd vrye toegang het, dat ons altyd vrymoedig kan voel om ook terug te kom na ons mense, die kerk. En in 'n tyd waar ons nie by 'n kerkgebou kan bymekaar kom nie, dankie vir soveel ander middele. Ek bid vir elkeen wat vandag miskien op 'n plek is waar hulle voel, joh, ek voel te sleg, ek voel te skuldig, hoe kan ek nou terugkom? Dalk is dit mense wat nog nooit naby in die kerk gestaan het nie. Ek bid vir 'n groot stuk vrymoedigheid. Dat hulle vandag daai telefoon sal optel. Miskien daai knoppie sal klik op die skerm en sê, ek wil nou deel word van community, van die gemeenskap van gelowiges. Dankie dat U ons daarmee help, Here. En dankie ook, Here, dat ons vandag kan sê, ek wil ook groei in my toewyding aan die liggaam van Christus. Ek wil vandag daardie persoon verander word. Want ek weet watter ongelooflike verandering dit kan bring in iemand se lewe. Dankie daarvoor vandag, dat elkeen wat hierna kyk kan weet, hy is nie alleen nie. Nie net het ons U nie, maar ons het ook mekaar. Dankie dat U dit doen, in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het. Maak seker, jy word deel van hierdie familie op missie deur om by ons sonnaandienste in te skakel.